Hallo en weer eens welkom hier so by ons oordenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk na hoe lyk 'n geesvervulde volgeling van Jesus. Hierdie hele week kyk ons al na die eienskap van vreugde en ons maak hierdie week klaar met hom deur te kyk na Psalm 118 vers 24. Dit sê die volgende: Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Nou het jy al ooit op 'n oggend wakker geword en jy wens net jy kon die snoeskoppie druk en die rest van die dag net verder geslaap. Ek dink ons voel allemaal gewoonlik so op 'n maandagoggend. Ons is nie lus vir die week nie, nie lus vir die dag nie, nie lus vir die vergaderings en die stres. En dis hoe die wêreld werk en dis hoe die wêreld, wat die wêreld se effek baie keer op ons is. Maar wanneer ons regtig waar saam met God stap en in die Gees wandel saam met die Here en die Heilige Gees werk binne ons, kom maak hy elke dag, nie net nog 'n dag nie, maar dis 'n dag, dis nog 'n geleentheid om 'n verskil te maak, 'n dag om aan te gryp. Dis half 'n nuwe perspektief, nie net van ag, dis nog 'n dag nie, maar hier is nog 'n dag om 'n verskil te maak. Hier is nog 'n dag, 'n kans saam met my kinders, 'n kans saam met my man of met my vrou, 'n kans om my talent en gawes uit te leef. Jy sien, dis wat die Gees kom bewerkstellig. Hy kom gee ons hierdie nuwe perspektief. En in dit is elke dag 'n geskenk. Elke dag is net nog 'n geleentheid om iets te kan doen, om iets te beteken. So daar waar jy is, hoe lyk jou dag wanneer jy daarna kyk? Hoe voel jy in die oggend as jy wakker word? Is dit maar net nog dag? Is dit maar net iets wat jy verby wens? Of wil jy nie vandag die besluit maak en God vra en vir die Gees vra om 'n vreugde vir jou te gee in elke dag, dat jy besef elke dag is 'n geskenk en nog 'n geleentheid om verder en beter te gaan. So kom ons bid hier ook vandag saam. Here Jesus, so baie dankie dat ons kan weet, elke dag is 'n geskenk en daarom kan ons bly wees. Elke dag is nog 'n geleentheid om nader aan U te groei, om ons vrou en of man liewer te hê, Here, om ons kinders liewer te hê, om elke dag net ons talent en gawes te kan uitleef. En Vader, ek bid vir elkeen nou, dat hulle elke dag sal begin sien as 'n geskenk en nie net nog 'n dag nie, nie net nog 'n geleentheid nie. Vader, ek bid dat hierdie perspektief in hulle in sal kom vandag en dat hulle dit sal besef. En Heilige Gees, kom maak dit net duidelik. Kom bewerkstellig net hierdie vreugde vir elke dag binne ons. Dat ons elke dag sal vat en aangryp met alles in ons. Veral vandag, Here, bid ons dit in Jesus naam. Amen en amen. Dankie dat jy vandag aangeskakel het. Weer eens, ek herinner julle nou natuurlik van ons eredienste môre. Julle is welkom in te skakel op livestream, op Facebook en op al die verskillende platforms. Mag jy 'n fantastiese dag verder hê. Here seën jou.